Hartlike goeiemôre, good morning. Hallo daar. Ja, dit is die begin van 'n nuwe week en ons is hier om die week saam met julle af te skop met heerlike geselskap. Baie Soos lekker altyd, geselskap. soos altyd. Hier is ons drie mos nou. Hoe lekker wil jy? Wat meer het ons nodig? Wat meer lê en vir my ook so in die middel op 'n maandag. Man, wat 'n vooruitsig het ek dan nou nie vir die week nie. Dankie dames. Dankie Pieter. Vandag leer ons meer oor daai diereprosteses en hoe tegnologie diere se lewens kan verbeter. JP Leroux van Drive vertel vir ons van kar en nie meer finansiering nie, maar subskripsie. Ja. Hoe lekker is daai? En hoe mense voertuie nou anders gebruik en finansier. Chris, laat ek net my bril nader kry want jy sien ek het skielik my fokus verloor met julle tweetjies hier tussen my. Maar Chris Aldnaal gesels met ons oor die ongelooflike 66 km Trilogy Ocean Challenge en die fondsinsameling vir die South African Hall of Fame Legacy Project. Ons kyk saam met Leandri Pitou ook na baby therapy, 'n unieke ruimte vir baba en ouersorg. En is WGNL hier om te vertel oor die groot produksie Oos-Wes Tuisbes wat Pretoria toe kom. Pretoria. Wat Pretoria. Lekker show. Baie goed op pad vandag, né? Lekker maandag. As jy nog daai stokou selfoon, 'n boks vol de mekaar kabels of 'n rekenaar wat lankal die gees gegee het in die huis het, is nou die tyd om dit uit te grawe. Die Departement van Bosbou, Visserye en die Omgewing het 'n nuwe projek wat jou letterlik betaal om van jou elektronika ontslae te raak geloods. Die amptelike loodsprojek wat verlede Woensdag in Tata afgeskop het, die idee is om dit vir mense makliker te maak om van hulle e-afval ontslae te raak en terselfdertyd 'n paar rand in die sak te steek. R4.50 per kilogram om presies te wees. Volgens kenners sit Suid-Afrika op 'n e-afval tydbom, bloot omdat slegs sowat 7 tot 12% van ons elektroniese rommel tans op die regte manier herwin. Sandile Ndlovu, 'n navorser aan die Universiteit van die Vrystaat, wys op 'n kommerwekkende tendens. 'n Onlangse studie toon dat sowat 60% van die sogenaamde Gen Z's en millennials nie presies weet wat e-afval is nie. En die helfte besef nie watter gevaar dit vir die omgewing en ons gesondheid inhou nie. Ndlovu waarsku ook teen die praktyk van opsetlike veroudering deur tegnologiereuse. Dit is wanneer vervaardigers toestelle doelbewus ontwerp met 'n korter lewensduur of sagteware opgraderings beperk. Dit beteken jou foon werk dalk nog perfek, maar omdat jy nie meer die nuutste toepassings kan aflaai nie, voel jy verplig om 'n nuwe een te koop. So, hou dop, daai bokskabels en ou selfone is 10 teen 1 'n paar rand werd. Is nie 'n lekker storie nie. Ek dink is baie positief, jy weet. Ek is een van daai mense. Is jy? Ek is Hoeveel ou selfone het jy by die huis? seker so darm nou net 2. Reg so? Okay. Maar ek dink dit is vir my gewoonlik die rede hoekom ek nie so vinnig van dit ontslaa raak nie. En daar's ook 'n ou rekenaar is ek wil net altyd 100% seker maak dit word gewipe as ek nou daai woord mag gebruik of alles word uitgevee en dan jy weet om dit dan half te laat vernietig of so. En die ander ding is soms is 'n mens bang jy het 'n foon nodig. Jy weet wanneer jou nou dalk ingee want dit het ook al met my gebeur. En toe kon ek staat maak op die ouer foon. Ja. Immigreer en raak ontslaaf van jou goed. Dit is so maklik. Hoekom wat hierdie met my gebeur 'n jaar of wat terug? Ja, het jy baie gehad? Ek het baie goeders gehad. So wat maak jy daarmee? Gooi dit maar net weg of hoe? Ja. Maar ek kon daarom so R40 of iets gemaak het uit die Ja, nee, kyk. R45 met soos 10 kilogram e-afval. Ja, nee, dit is baie interessant hoor. Maar ek is bly dit word gedoen en daar word bietjie ook deur die departement of deur die staat sê, luister ons die inisiatief en asseblief help vir ons. Daar is sekere groothandelaars eintlik wat 'n e-afval soos herwinning, soos 'n groot drom, dan kan jy jou ou rekenaar en jou kabels en so, maar dit is nou natuurlik, jy gaan nie daai R4.50 per kilogram kry nie. Maar dit is hoe ons e-afval herwin, maar dit is nice om te weet dat ons nou 'n ou geldjie in die sak kan steek ook en dat die departement dit so as 'n groot projek geloods het. Ek dink dit is 'n fantastiese idee. Sonder twyfel. Ek dink die ander ding is net wanneer dit kom by iets soos kabels ook. Ek is ook gewoonlik, kyk wanneer dit kom by katoeters, is mos die mooi Afrikaanse woord vir gadgets, né? Katoeters. Ek hou nogal van katoeters en dan is ek altyd bang om die nuwe kabel te gebruik. So ek gebruik altyd die ou kabel totdat ek nou nie meer kan nie. So en ek dink dit is hoe 'n mens begin opgaar, maar dit is iets waarin ek sal aandag gee.
Sonder twyfel. Katoeters. Ons nuwe woord vir die dag. Ek wil asseblief hê jy moet op die raad van die HAT gaan sit. Ag, Jy my is Rasie. ongelooflik Wat 'n kompliment. Wat 'n kompliment. Goed, nou het ek 'n ander storie vir julle. Iets heeltemal anders wat dalk ook met die omgewing, jy weet, verbind kan word. 'n Groep huismaats in Australië het onlangs 'n groot verrassing gekry. Hulle het 'n lewendige paddatjie in 'n verseelde sak blaarslaai ontdek. Reese Smoker was besig om aandete voor te berei toe hy skielik iets tussen die groen blare sien roer. Ek kom iets oor, ek is jammer. Sy vriende het aanvanklik gedink dat hy hulle been trek. Hulle sê ook, jy weet, hulle het gedink dat hy 'n grap maak. So daar is toe nou tussen die blaarslaai die 'n piepklein paddatjie, soos wat daarna die padda verwys word, wat geduldig gewag het om ontdek te word. Die groep het die nuwe huismaat sommer dadelik Greg gedoop. Hulle het hom later veilig by 'n nabygeleë dam vrygelaat met die bekende liedjie Crazy Frog wat in die agtergrond gespeel het om die oomblik te vier. Woolworths Australië het intussen om verskoning gevra en vir die groep 'n nuwe sak slaai gegee. Hoewel 'n padda in jou slaai dalk vreemd klink, is dit in Australië nogal, klink vir my nie ongewoon nie, nie so verregaande nie. In die verlede het mense alselfs slange tussen supermarkgroente ontdek. Daai pouse wat jy gevat het daarvoor. Slange. Dit voel of ek gaan flou val. Dit is vir my, dit het al 'n paar keer op sosiale media gebeur dat mense goed kry in hulle vars groente of vrugte of slaai of wat ook al. Ek weet nie of ek weer daai tipe slaai dan sal koop nie. I think I'd be put off it for life. En ook hoe die padda oorleef in 'n verseelde sak. Ja, ek Dames, wonder of dit daai was met die gaatjies. Jy weet, soms O, is daar, reg so. maar nog steeds hy sal seker wou. Dames, Nee, as ek kos gehad is fyn. ek in Woolworths was, dan sou ek gesê het, fresher as this you won't get elsewhere. Ai, Nee, nie waar nie, want ek sal eerder 'n padda in my blaarslaai vat as boop my hamburger. Huh? Ja, Ja, want dan in daai opsig word jy op 'n ander manier verras. Jy vat al 'n happie. Exactly, dan spring jy so high. Nee, julle. Ja. Dit is maar net hoe dit gaan in terme van die verpakking en die varsheid soos ons nou gesê het van die produkte. So I guess you can take it kind of as a good thing that it hasn't been sprayed with all kinds of GMOs and all kinds of things that are not good for us as humans because die paddatjie is goed genoeg vir die paddatjie Greg. So dis Daar goed sê, vir jou. Greg, Crazy Frog, ding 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 Ek wil ding nou ding net gesê- ding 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 ding. Dit was vir my baie oulik. Maar dis 'n oulike storie ook. Ja, of as mense Afrikaanse treffer met herskryf, daaronder in die vlei hop 'n paddatjie. Ja. So ek weet nie. Daaronder in die slaai eet 'n paddatjie. Dit ook. Die padda wou nie meer gaan opsit met sy nooi in die vlei nie. Hulle wou gaan vir aandete. Ja, geen gevreiery nie. Kom ons gaan vir aandete. Kyk net hierdie klein human wat ek in ons slaai gekry het. Nee ja, van die padda wat gaan opsit met sy nooi in die vlei. Ons kyk net hierna na ander tipe opsit. 'n Veearts wat protese opsit wanneer dit by diere kom. So bly ingeskakel. Ons is nou weer terug en hartlike goeiemôre. Baie welkom. Jy kyk na Goeiemôre. Good morning. Dink aan jou inkomste as hierdie skapie se wol en hierdie skeermes. As jou huisverband, karskuld en as stygende lewenskoste afkom, bly daar nie veel oor nie. Jy kan nie 'n skaap verder as die vel skeer nie. Moenie dat skuld jou keel afsny nie. Kontak Skuldhulp vandag en ons sal namens jou met jou krediteure onderhandel om jou bates en waardigheid te beskerm. Skuldhulp, Afrikaans, regverdig, professioneel. Avontuur wag daar buite. Nuwe ervarings. Natuurskoon. En vuil voete. Kuier om die kampvuur. Deel visvangstories. En selfs 'n paar spookstories. Tentco, jou volgende avontuur begin by ons. Kom ontsnap na Lettabong Lodge, jou eco-vriendelike paradys in die hart van die Waterberg. Geniet luukse safari tente, bou jaar in ons waterpark of ontspan in ons restaurant. Daar is avonture vir die hele gesin.
Van wildritte tot staproetes, daar's iets vir almal. Ervaar die rustigheid van die Bosveld, net 2 uur vanaf Pretoria. Boek nou by Lettabong Lodge, waar onvergeetlike oomblikke wag. Om 'n voertuig te finansier kom met baie voorwaardes, maar Refinance 'n Car bied motorfinansiering met voordele. Het jy vasgeteken op 'n hoë rentekoers? Wil jy die terme van jou lening herstruktureer? Wil jy geld teen die boekwaarde van jou voertuig leen? Of kort jy finansiering op die koop van 'n privaat voertuig? Refinance 'n Car het 'n oplossing vir jou. Refinance 'n Car, motorfinansiering met voordele. My naam is Werner Smit. Ek's van Animotion, dit is 'n company wat diereortese en protese maak. Ons is al 'n hele rukkie aan die gang. In 2019 het ons 'n naamverandering gehad, maar ons het ver voor dit begin. En ek kom van Pretoria, hier groot geword en hier gebore. Ek het nooit regtig geweet wat ek wil doen nie, tot ek 2 verskillende aanlegtoetse gedoen het en dit was 2 jaar uitmekaar uit, niks, nie dieselfde mense nie, niks nie en al twee se antwoord was ortese en protese. Ek het toe een keer gaan shadow by 'n praktyk en van daar af nooit teruggekyk nie. Ek het van die begin af daarvan gehou. Ek het mense ortotika en prostetika geswat. Terwyl ek geswat het, het ek diereanatomie gedoen en baie gehou van die diereanatomie. Ek het ook vir 'n ander maatskappy gewerk wat diereortese en protese maak. Terwyl ek geswat het en ek het van die begin af daarvan ook gehou, so ek hou nog altyd van diere en ja, dis min of meer ook by dit uitgekom het. So hoe die proses loop as 'n persoon ons kontak, hulle moet gewoonlik inkom of as dit van ver af is, dan stuur ons vir hulle 'n hele gips kit, 'n kit wat hulle dan gebruik om die gipsafdruk te neem, maar dit is gewoonlik 'n terapeut of 'n veearts wat die gipsafdruk neem. As hulle naby genoeg is, dan sal hulle inkom. Ons neem die gipsafdruk en die mate wat nodig is, alles wat nodig is, dan maak ons daai gipsafdruk vol en dan haal ons die gips wat ons gebruik het af. Dan het jy nou die oordentlike replika van die vorige of van die poot wat jy 'n afdruk van geneem het. Ortese is iets wat 'n poot help wat nog steeds aan die lyf is, maar net swak is of seer gekry het. 'n Protese is iets wat die lidmaat vervang. So as hy afgesit is of verlore is, dan is dit wat hom vervang. Daar is 'n kameelperd op die oomblik wat stitte aan het in Uganda en dit is ongelukkig baie keer die opsie tussen lewe en dood, omdat die kameelperd se bene is verskriklik skeef aan die voorkant en hy kan nie so aangaan nie. Hy kan nie so lewe nie. Dit is nie eties korrek nie om die pasiënt om hom so te laat aanhou lewe, want dit raak net erger, dit raak nie beter nie. So die veearts en die eienaar het gesê mens moet maar ongelukkig so daaraan dink dat die kameelperd amper alreeds oorlede is en ek moet net alles doen in my vermoë om basies sy lewe te red. Die meeste pasiënte wat ek help is honde en dit is gewoonlik maar so 75% van wat ons doen. Die res is ander tipe stitte wat gewoonlik nie kniegstitte is nie. Ongelukkig 75% van diere wat probleme het wat na ons toe kom is kniegstitte. Is kruisligamente wat seer kry. So my mees uitdagendste projek sover uitdagend, maar ook lekkerste projek was 'n renoster, klein renoster met die naam Kulisi. Kulisi was gevang deur hyenas. Sy ma het hom gehelp gered, maar hy het alreeds baie seer gekry. Renosters het 3 tone en 2 van die tone was alreeds afgeëet. Die veearts het
redelik baie probeer met allerhande medikasie en verbande en goed om die wonde te help genees, maar dit wou nie genees nie, omdat hy heeltyd gewig dra op die poot en 'n wond wat drukking vat heeltyd, kan nie genees nie. So die veearts het toe ons ingeroep om te help, vir my om te help en ek het 'n protese gemaak vir die renoster om die gewig te versprei om die wond, sodat daar nie gewig op die wond self is nie, maar reg rondom en boontoe op die been. So in die manier kan die renoster nog steeds gewig dra, kan die spiere gebruik en alles, en dit help dat jou bloedsirkulasie beter is. So dit help ook dat die wond vinniger genees, maar ook dit haal die gewig van die wond af. Ons het redelike paadjie gestap met Kolisi, maar het 4 proteses gekry. Daai wond het baie mooi toegegaan. Hy is vandag 'n volgroeide renoster en 'n lewendige, gelukkige renoster wat hopelik vir ons 'n bietjie kleintjies kan maak. Die manier waarop mense 'n motor finansier en gebruik verander vinnig, en een van die grootste nuwe tendense is motorsubskripsie. Vandag gesels ons met JP Leroux, hoof finansiële beampte van Drive.co.za om 'n bietjie meer uit te vind oor wat dit is en hoe hierdie model werk. JP, goeiemôre. Goeiemôre Pieter, dankie. Lekker om saam met jou hier te kan sit. Ons ken nou al vir Drive en wat julle doen, maar hierdie is nou vir my 'n lekker enetjie. Motorsubskripsie. In kort, wat is dit? Dis 'n lekker alternatief tot mobiliteit in Suid-Afrika, waarna ons kyk. Veral as jy dit vergelyk met jou ou tradisionele manier van finansiering by banke geld leen. Daar is 'n vaste maandelikse subskripsiefooi wat jy betaal. Dit sluit vir jou in die reg tot die gebruik van die voertuig, versekering, dienste, bande, ruitveers wat vervang word en soveel meer wat ons vir jou daar insluit. En die premie bly vas vir die tydperk wat jy die voertuig huur. So as ek dit reg verstaan met finansiering, dan finansier jy die kar, maar alles wat daarmee saamgaan is ook jou verantwoordelikheid dan en ekstra kostes. Dit is korrek. Teenoor die motorsubskripsie nou wat alles dan insluit. Ja. Nee, dit is as nou kyk na die verskil tussen karsubskripsie en tradisionele finansiering. Op tradisionele finansiering gaan jy byvoorbeeld by die bank gaan geld leen oor 72 maande of selfs 'n langer tydperk teen 'n rentekoers wat ook nie altyd gunstig vir jou gaan wees nie. Jy is vir 'n baie lang tydperk as jy tot 'n finansiële verpligting vasgebind daarso. En al die kostes wat saamgaan met die besit van 'n voertuig, daai werklike koste van eienaarskap, ek dink wat baie mense nie besef nie, is ook alles op jou. Onverwagte herstelkoste wat jy moet doen, dienste sodra die voertuig uit sy diensplan, dit is 'n band wat jy ewesklik moet vervang. Hardop die kostes vinnig op en mense begroot nie altyd daarvoor en het daai ekstra kontant om dit aan te gaan nie. Waar as jy en die ander ding ook, baie mense is eers hier na maand 40 na 45 toe in 'n posisie waar hy die posisie kan likwideer. En wat ek daarmee bedoel is dan is die lening wat jy aan die bank skuld eers minder as wat die voertuig werd is. As jy hom vroeër gaan likwideer, dan gaan jy nog addisionele kontant moet inbetaal na die verkoop. Ja. En dan baie mense sien ook nie as die volle 72 maande as 'n voorbeeld nou uit op hulle finansieringstermyn. Hy verkoop die kar alweer vroeër. En dan moet hy weer deur die goedkeuringsproses gaan waar aan die subskripsiekant nou weer. Gee ons vir jou 'n vaste subskripsiefooi wat jy betaal. Dit sluit al hierdie kostes vir jou in, soos ons nou vroeër genoem het. Dis vir in ons geval 'n 24 maande termyn, so is vir 'n baie korter tydperk gebind tot hierdie. En ons probeer ook baie van die administrasie van jou hande afneem. Ons bespreek die dienste vir jou, ons betaal die diens. Ons bespreek hom vir jou by die naaste plek wat vir jou werk. As daar 'n versekeringseis is, ons doen al die eise vir jou en ook lisensiering. Ons jy wil hier al nie ry gaan staan nie. En hierdie is alles soveel meer rede hoekom dit seker ook so gewild raak. Ja, absoluut. Ek dink mense se finansiële omstandighede of leefstylomstandighede verander vinnig. En iemand kry 'n gesin en wil 'n groter voertuig hê, of as jy net die negatiewe kant kyk, iemand het 'n finansiële afwaartse aanpassing in sy lewe, waar in die subskripsiewêreld is dit dan vir ons moontlik om vir jou te kan sê, maar kom ons gee vir jou 'n goedkoper voertuig net en ons kan vandag vir jou doen. Ons gaan jou nie bind en sê jy moet nou eers hierdie tydperk uitleef nie. So daar's baie meer buigsaamheid en beweegbaarheid in die model.
begin met die klein stappies, maar Drive sal vir jou dryf om vorentoe te gaan en goedkoper en kleiner, eventually kan jy weer groter en beter gaan. JP, baie dankie. Hierdie is verseker 'n baie interessante veld vir my, waaruit ou baie meer leer elke dag, maar julle ouens inisiatief wat julle aan die dag lê, maak dit hoekom ons by drive.co.za draai moet gemaak. Baie dankie vir die inloer vanmôre. Baie dankie Pieter. Motorsubskripsie, wil jy nou meer? Maak seker julle bly warm, anders as ons gaste na die tyd, jy weet, hulle gaan jou laat afkoel of dink, daar waar jy nou is 'n beter plek. Sien jou nou weer. Op pad deur Suid-Afrika, Sleepover Motels is reg waar jy ons nodig het. Van Johannesburg tot Limpopo en selfs langs die Mpumalanga internasionale lughawe. Ons bied bekostigbare gerieflike kamers met gratis Wi-Fi, veilige parkering en alles wat jy nodig het vir 'n sorgvrye oornagstop. Slaap rustig en reis slim. Sleepover, jou tuiste langs die pad. At ProCare, we bring compassionate care right to your home. With tailor-made care packages ranging from 8, 12, 24 hours to full live-in services, we ensure that your comfort, dignity and well-being are always our priority. Whether you need short-term assistance or round-the-clock support, trust ProCare for reliable, professional care that fits your individual needs perfectly. ProCare, where care feels like home. Investing in anything worthwhile takes dedication. It takes patience. It takes discipline. And it takes time. At Everest Wealth, we understand that there are things you would rather spend your time doing. Everest Wealth. While you do life, we take care of business. Live in the moment, not in the worry. With comprehensive cover for true peace of mind. Santam, this is freedom. Goeiemôre, good morning. Arnold Gertz hier met sport. Two swimmers, one freezing ocean, 66 kilometers, but we'll correct that. Chris Oldnell and Pete Crowther completed the final leg of their extraordinary Trilogy Ocean Challenge, all while raising funds for the South African Hall of Fame Legacy Project, which helps underprivileged boys attend Pretoria Boys High School through bursaries and development programs. Joining us to talk about this incredible endurance journey is one of the two swimmers, Chris Oldnell. Chris, so good to have you with us. I must just tell you, as we got here, Chris couldn't have coffee because his throat is still raw from the seawater. Talk to us about that first. Obviously, your body has taken an incredible amount of stress. Yeah, no, it's taken some shots. Yeah. So at the moment, I'm finding what's the easiest drink that I can consume is hot water with honey. And that's it. I've been drinking a lot of hot water and honey just to soothe the throat. And then I must also tell you, when you sat down, you looked at your heart rate and you went, it's still not what it's supposed to be. Talk to me about those numbers. Usually my resting pulse is about 33, 34. Wow. And at the moment it's sitting at 63, 64. So almost double. Almost double, yeah. So your immune system has really taken shots. It has taken shots and the recovery is taking time. But like every day I'm feeling a little bit better, a little bit stronger, but I'm still not close to feeling myself. Talk to us about the swim. It was down to be 66 Ks from where to where? Okay, so we swam from Millers Point to Roy Else, and then we were meant to swim back from Roy Else to Millers Point. And unfortunately, when we arrived at Roy Else, we were hit by quite a nasty storm. The wind picked up. There was quite an intense chop. So as a result, we swam 78 Ks.
just because every time we stopped for a feed, you'd be dragged. And they said every time we stopped, there was about 150 meters that we were sort of carried out to sea. And as a result, I mean, your pilot, Derek Fraser, does the best that he can. Yep. And he is phenomenal. He was phenomenal. And, you have to be prepared to adapt. You're never going to necessarily swim a 66 on the head. And so we didn't. But I think it makes for a good story. There is a story to it because you thought you had like 8 Ks to go, 7 Ks to go. And then, of course, Piet leaned over the boat and said, what? No, so what happened was I did, just because you do your calculations, and I thought to myself, we've got roughly maybe 3.5 hours to go. The sun was up and you can see the shore. And Derek Fraser said, we don't tend to tell our swimmers how far they've gone, but I just want you to know that there's still a fair distance. And he's got a really dry sense of humor. So I thought he's just messing with me. So I said, can I empty the tank? And he said, no, we've still got about 20 kilometers to swim. So then I knew we've got a good 7 or 8 hours left in the water, which is a significant amount of time. When you start, you get a little bit excited about the fact that maybe you're coming to the end of it all, which was not the case. Yeah. Before we turn to the big why, obviously, because there has to be a massive why, and you do have a massive why, how do you work yourself up mentally to get ready for something like this? Is it possible to ever be really ready mentally? Yeah, I think it's a good question. I don't think it is ever possible. I think you like to believe that everything you have done leading up to that swim will prepare you. I still swear by the fact that the best preparation for these swims, it was the training camps that we had in Langebaan with Derek Fraser. So, you go to his house, you stay and live with him for 4 nights, and then he puts you through a number of swims. And those swims are, day 1 maybe a 15K, day 2 a 25, then a 12, then an 8. It all depends on how he's feeling and what he cooks up for you. But I think when you expose your body to, again, the cold in Langebaan and that sort of mileage, it just prepares the body. So I found that was most effective for us, and to wake up and to do it again and again. And sometimes you're waking up at 1 in the morning to start swimming 2, and other times you're swimming night swims. So he really mixes it up, shocks the system. So in the back of your mind, you carry the fact that you've had some successful training camps, and then obviously you just keep ticking on over in the pool at Tux, which I used, and it's a 50-meter pool, and try and sort of just continuously hit 4Ks every morning, and if possible in the evenings go back and do another 3Ks depending on how everything is at home. So that's the best sort of prep you can do. And then, like I said, upstairs you've just got to decide what is it that you're wanting to achieve. It's incredible. I love that thought process. From a physical point of view though, you talked about the feeds. Tell me about what happens, because you can't touch the boat, you're obviously treading water, but how do you keep putting energy in if you've swum for 28 hours? Yeah, so what we did is we decided first hour, we would swim for an hour until our first feed, and there you're looking at consuming roughly 80 grams of carbohydrates. This is worked out specifically for you? It is, yeah. Okay. So Piet and I actually sat in the room the night before mixing our carb mix, so we are responsible for the concentration. And then what we also have is a variety of like sweets, baby food, just to mix it up, because drinking pure carbs becomes tiresome. Yeah. What they do is they mix the pure carb with rooibos tea and honey, again to soothe the throat. And then we went 45 minutes after our first feed, which we went so hour, 45, and then every 30 minutes. And then we were mixing up a bit of apple puree, sweet potato puree, like jelly baby, soft sweets, and naturally, as I said to you, the rooibos tea with the honey. And you mix the carb in there. And then what also worked well was adding a protein shake to the mix. So I think we ingested 3 protein shakes over the course of the 28 hours. How does one combat the cold bodily-wise? Look, what I find works really well is taking in that rooibos tea. You've got a number of flasks on the boat to keep that water hot. And then obviously it becomes a mental battle as well. You are where you are, and you just have to accept the fact that there's not much you can do about the cold, and you have to embrace it. I know it sounds really simple, but you can't whine about where you are when you're in the middle of the ocean. You chose it. You chose to do this. It's cold. It's going to be cold. So I just, as I say, suck it up and you get on with it. And you have faith in the team around you, and that they've got eyes on you, and that they're making sure that you're okay. And if no one's worried about me, then I'm going to carry on swimming. Amateur question. Are you ever worried about what's beneath the water? Look, I think, no, we're not, but like this particular swim, it was fascinating. The number of dolphins we saw, and I'm not talking 5 or 10, I'm talking like hundreds. They were everywhere. And they didn't just swim with us for a portion of the swim. Actually, the moment the sun set, the dolphins swam with us from sunset to sunrise. And you see seals, and we saw some tuna.
And there's quite a variety of sea life that you do see, and it's comforting. And then the bioluminescence that one experiences in the ocean, particularly the closer you get to Roy Else, it's like it's surreal, because below you see these dolphins swimming, and as they accelerate, the bioluminescence breaks off their bodies, and it's also breaking off your body. So it's quite a psychedelic experience swimming, at night in False Bay. Tell me about the why. Yeah, so it's quite simple. There's 57 boys currently at Pretoria Boys High who've received the opportunity due to the South African Hall of Fame and that partnership that exists between us and the South African Hall of Fame. And for quite some time, we've been encouraging our old boys, particularly your old boys, because you think that they have, a loyalty to the school, that their companies and their businesses channel their SED and their BE spend into the non-profit and help pay for these boys' school fees. And things don't necessarily move as quickly as you'd like them to move. And that's why Piet and I decided, well, what can we do as an individual who works at the school and as an old boy, which is Piet, to help create awareness. And so that's where the Trilogy Ocean series was born. It was a series of swims to highlight the partnership that exists, to encourage individuals to set up debit orders, to make once-off donations, and ideally get as many old boys as possible in the business sector to start channeling spend, the way of the South African Hall of Fame. And that's because we want these 57 boys currently to experience exactly what I experienced as a schoolboy. That's the why. That's incredible. It really was amazing. Chris, I take my hat off to you. I don't wear one, but honestly, it was truly amazing. And I'm sure the schoolboys will be forever grateful for that. Thank you for your time. No, thank you for having me. Chris Aldnall met 'n ongelooflike storie, 78 km in die oseaan. Bly net waar jy is, want ons is net hierna terug op Goeiemôre, Good Morning, en dan praat ons oor babas. Kom ons snap na Lettabong Lodge, jou eco-vriendelike paradys in die hart van die Waterberg. Geniet luukse safari tente, bou jaar in ons waterpark of ontspan in ons restaurant. Daar is avonture vir die hele gesin. Van wildritte tot staproetes, daar's iets vir almal. Ervaar die rustigheid van die Bosveld, net 2 uur vanaf Pretoria. Boek nou by Lettabong Lodge, waar onvergeetlike oomblikke wag. Investing in anything worthwhile takes dedication. It takes patience. It takes discipline. And it takes time. At Everest Wealth, we understand that there are things you would rather spend your time doing. Everest Wealth. While you do life, we take care of business. Reg om die toekoms in te ry. Kom ons rol in 'n wêreld van pret, avontuur, vryheid en innovasie, saam met jou getroue vennoot iGlide. Ontdek die opwinding van elektriese mobiliteit. Of jy nou die strate wil verken of speeltyd opkikker, ons het die perfekte produk vir elke avontuur. Ons bied 'n wye reeks vir jonk en oud met top naverkope diens. Hoekom wag om die rit van jou lewe te ervaar? Gee aan jou avontuur en drome vlerke. Besoek ons by www.iglide.co.za. Goeiemôre, good morning. Die eerste paar maande van 'n baba se lewe kan vir ouers ongelooflik spesiaal wees, maar ook soms oorweldigend. Dis juis waarom Therapy, 'n unieke gesondheidsruimte waar baba se ontwikkeling en professionele sorg vir beide baba en ouers bymekaar kan kom, geskep het. Ons gesels nou met Leandri Pittou, die eienaar van Therapy. Leandri, baie welkom by Goeiemôre, good morning. Dankie, môre. Ek raak nou sommer broeis, want ek het bietjie gaan loer op julle Instagram en daai
spasie vir die klein babatjies om net gepamper te word. Jy noem dit 'n baba spa. Wat presies is 'n baba spa? So ja, dit maak almal broeis. Ek dink selfs partykeer van die oumas ook. So ja, 'n baby spa therapy is regtig net a sanctuary for mom and family to escape reality a bit. Ek weet as ons na 'n spa toe gaan, is ons net soos in 'n ander mindset. Ons relax, ons word na gekyk, ons word gesien, en dit is wat baby therapy is. Hoekom het jy toe besluit om dit te doen as 'n besigheid? Jy's 'n mamma van 2. Waar was die behoefte wat jy gesien het? Reg so, daar is 'n gaping in die mark. Ek wil bietjie kyk of ek dit nie kan vul nie. Ja, dit kom eintlik van 'n persoonlike storie af. My dogtertjie was verskriklik koliek en reflux gehad. Hi, welcome to the club. Dit was nooit oor gepraat nie. Dit is nie, nee, en dit is moeilik. Ja, en dit voel niemand verstaan dit nie. En almal is net soos hier is ons goue medisyne, hier is ons dit, hier is ons daai en ons familie is 'n baie holistiese familie, so ons hou daarvan om research te doen. Ek dink my man is 'n Google huisie persoon, so ek moet research doen oor research en dis waar therapie begin het. Dit het van 'n plek gekom waar ek ook 'n community gesoek het, waar ek kon huil, lag en die goed en die sleg deel. En therapie het ontstaan, soos ek sê, uit 'n persoonlike nood vir my dogtertjie. Ek het toe inligting gekry oor hidroterapie en ek was soos, hoekom is daar nie so iets in Suid-Afrika beskikbaar vir elke ma in elke dorp in Suid-Afrika nie? En dis die terapie ontstaan het uit 'n hart, uit 'n mamma se hart vir 'n ander mamma se hart om beter te word. En regtig as jy daai behoefte net kan dek en vir daai mamma net 'n bietjie van 'n hoesa oomblik kan gee, waar die baba gelukkig is, dit maak die grootste verskil. Dit doen. Julle het 'n holistiese benadering tot die hele baba therapy, baby therapy tipe perspektief. Wat bedoel jy met 'n holistiese benadering? Watter ander terapie kan ook by terapie gekry word? So met die holistiese benadering bedoel ons 'n holistiese benadering vir die hele familie. Dit is regtig, ons weet ons babas en jy wat ook nou gesukkel met 'n koliek babatjie, soos they feed on you. If you are stressed, if you are tense as a first time mom, they are going to feed it and they're going to feel it and it's going to the cup's going to overflow. Until your husband gets the end of it. So, ons wil regtig net 'n plek create vir 'n familie om te kom asemhaal. Die hidroterapie deel daarvan is verseker die babatjie wat in die ozonated water gaan en in die nekte waar hy lekker lê en rustig raak, dan aardkrag. Holistiese approach, aardkrag doen sy amazing ding en hy trek al daai ingewande wat koliek, wat spiertone en al daai goedjies verander, trek hy lekker af. So geen medisyne, geen ander metodes is benodig nie, maar net die hidroterapie. Wat kan jy sê vir ouers wat dalk bietjie bangerig is oor die veiligheid van hidroterapie vir hulle babas en die ander tipe dienste wat julle aanbied? Jy is iemand wat jou navorsing doen en jy weet natuurlik die dienste wat julle bied is regtig baie goed vir baba en veilig. Maar sommige mense is nie 'n navorser nie. Nee, verseker ons het die oumas wat ook partykeer bietjie wikker weet. Wat gaan aan met my kleinkind? Wat maak jy nou daai ding om my kleinkind sit? Ons kan julle verseker, ons terapeute is opgelei met die beste inligting om jou kleintjie. Dis hoekom ons baie gefokus is op ons ouderdomsgroepe ook. So jy sal sien daar is individuele sessies wat gaan van ons 4 weke klein babatjies af. Al die pad tot ons groepsessies wat help ook vir die interaksie met jou kleiner, groter babatjies. So ons is baie erg oor ons ouderdomme en hoe ons hulle beperk en dan ook ons massering. Ons doen ons baba massering. Dit is die oulikste ding. Jy sien nie die gesiggies, hulle so wegraak. Hulle is net relax en baie keer sal mamma sê, "Maar my kind hou nie daarvan om aangeraak te word nie." Dan is daai baba net in hemel. So ons doen die baba massering, dan doen ons die individual en die group sessions en dan doen ons ook verjaarsdagpartytjies. So 'n ma kan kom en sien hoe dit lyk, die environment kan voel. En ek beloof die babas
nie loop nie. Maar Hulle kom- word gestoot daar uit in rustigheid en baie gelukkigheid. Hulle kom lekker rustig uit. Julle werk ook met kinders wat spesiale behoeftes het. Hoe ondersteun julle die ouers van hierdie kinders? Ja, so baie van ons babatjies wat ons sien het die koliek en die reflux, maar ook baie babatjies wat ons sien het low muscle tone. Spierontwikkeling, ons babatjies wat in winter gebore is, they always get wrapped up in these cute teddy bear outfits en hulle kan nie regtig hulle mobility so regtig vind nie. So die hydrotherapy werk regtig lekker met die warm water wat hulle net daai kalmte kan gee. En it releases the muscles, it helps them to navigate their bodies. En om agter te kom, jy sê hier is my tone, hier is my handjie. En dit help hulle om te ontspan. En as die ma en die pa dit sien, is hulle weer ontspannend. Ons leer hulle hoe om die massering tegniek te doen. So as hulle huis toe gaan en die alle voetjies is bietjie stywer of deur die birth canal bietjie om en dom uitgekom het, dan kan ons hulle help om dit te adjust by die huis ook. Julle bied ook terapie vir die mammas. Kan jy vir my 'n bietjie uitbrei daaroor? Ja, ons het oor ons praktye het ons nurses by van ons praktyke, ons het chiropraktisyne, ons het nou kinderkinetikus ook, as ook 'n dieetkundige by ons franchises. So daar's regtig iets vir 'n mamma om vir haarself to fill her own cup while her baby was attended to, dat sy ook net daar kan wees. En as daai net vir jou 'n warm koffie kan gee, as ons het vir jou warm koffie en 'n goeie stoel om net te kan wees en te kan huil. Ons het eintlik ook baie mammas wat net kom en dan is ek soos, ons het jou nie in 'n boeking nie, dan sê sy soos, nee, ek kom net gou hier sit. En dit is wat terapie is. Dit is net 'n samesyn van 'n mamma wat die geraas van buite af net wil uitskakel en by ons te kom kuier. Ja. Leandri, waar kan mense meer inligting kry? So julle kan ons webwerf tuiste sien, www.therapy.co.za, en julle sal ons 5 branches wat tans oor Suid-Afrika is kan besoek, en ons is nou besig om 2 nuus oop te maak, so ons is baie excited. En ja, op ons webtuiste kan julle al ons inligting, bookings online maak, en ja. En vir mense wat nou nie op die webwerf gaan nie, kan hulle al daai oulike babatjies op julle sosiale media gaan sien. Ek val elke een op breek. Hulle is so oulik. Baie dankie. En dankie vir die oophartigheid en die spasie wat julle bied. Regtig, ek dink dit maak 'n verskil vir elke mamma wat by therapy kom kuier en elke baba ook. Dankie. Sien, waar was hierdie goed toe ek 'n mamma gewys het van klein babatjies? Oos, Wes, tuis, Wes. Bly tuis, want BGNL gesels net hierna oor 'n opwindende vertoning wat Pretoria te kom. Jy kyk goeiemôre, good morning, bly net waar jy is. Dink aan jou inkomste as hierdie skapie se wol en hierdie skeermes. As jou huisverband, karskuld en na stygende lewenskoste afkom, bly daar nie veel oor nie. Jy kan nie 'n skaap verder as die vel skeer nie. Moenie dat skuld jou keel afsny nie. Kontak Skuldhulp vandag en ons sal namens jou met jou krediteure onderhandel om jou bates en waardigheid te beskerm. Skuldhulp, Afrikaans, regverdig, professioneel. Avontuur wag daar buite. Nuwe ervarings. Natuurskoon. En vuil voete. Kuier om die kampvuur. Deel visvangstories. En selfs 'n paar spookstories. Tentco, jou volgende avontuur begin by ons. Kom ons snap na Lettabong Lodge, jou eco-vriendelike paradys in die hart van die Waterberg. Geniet luukse safari tente, bou jaar in ons waterpark of ontspan in ons restaurant. Daar is avonture vir die hele gesin. Van wildritte tot staproetes, daar's iets vir almal. Ervaar die rustigheid van die Bosveld, net 2 uur vanaf Pretoria. Boek nou by Lettabong Lodge, waar onvergeetlike oomblikke wag. Om 'n voertuig te finansier kom met baie voorwaardes, maar Refinance 'n Car bied motorfinansiering
met voordele. Het jy vasgeteken op 'n hoë rentekoers? Wil jy die terme van jou lening herstruktureer? Wil jy geld teen die boekwaarde van jou voertuig leen? Of kort jy finansiering op die koop van 'n privaat voertuig? Refinance a Car het 'n oplossing vir jou. Refinance a Car, motorfinansiering met voordele. Dis tyd vir musiek en ek wil vir jou uitnooi en ook sommer sê, ek wil jou maak gereed vir 'n groot aand van Afrikaanse musiek, energie en vermaak, want kyk, die produksie Oos-Wes Tuisbes kom vir die eerste keer ook Pretoria toe. Hierdie skouspel vind plaas op 20 Junie by die Moreletta Auditorium en bring van die grootste name in die Afrikaanse musiekbedryf saam op een verhoog. Ons gesels nou met WG Nel om 'n bietjie meer uit te vind oor hierdie groot produksie en wat ons almal daarvan kan verwag. WG, goeiemôre. Goeiemôre, good morning. Hoe gaan dit? Daar sy nee, wat lekker. Goed om jou ook so fris en vars hier uit die kooi uit by ons Dankie te kan. dat julle my wou hier hê die tyd van die môre. Dis vir ons lekker. Oos-Wes Tuisbes, jy was deel van hom toe hy daar in die Oosrand was en goeters. Wat 'n show is dit? Waarna kan ons uitsien? Ja, dis 'n ek weet nie om dit mooi te verduidelik nie, maar dis 'n ding op sy eie. Dis 'n klomp kunstenaars wat hulle grootste songs doen. Ek het al 'n paar keer in die laaste jaar gesê ek was die voorreg gehad om laas jaar deel te gewees het daarvan in die Ooste en om saam met soveel ongelooflike kunstenaars waarmee ek groot geword het te kan 'n verhoog deel. Soos wie? Yes, Ray Dillon, Nicholas Lou. Ek was bang jy vra my dit want ek's bang ek mis iemand uit. Maar ek sien op al die advertensies is dit en vele meer. En vele meer. Ja, so dis regtig iets om na uit te sien. Eerste keer dat hierdie produksie ook Pretoria toe kom en almal is seker baie opgewonde ook daaroor. Ek weet nie of is daar iemand wat meer opgewonde is as ek nie. So ek het laas jaar vir Kobie gesê, hoorie, dis great in die Ooste en is obviously fantasties, maar ek het soveel vriende in die Noorde wat ook die ding wil kom kyk en dis net moeilik daai kant toe. Toe besluit hulle, okay, kom ons bring hom op vir die Pretoriaaners. Man, en jy sê die ouens het nou 'n lekker versameling van hulle. Is dit soos 'n partytjie show? Is dit maar net omdat die mense die bekende liedjies hoor, skielik is dit ook net meer as net 'n teaterproduksie, dit is 'n show, mense raak deel daarvan. Ja, dis 'n proper show, daar's 'n full band, dis 'n ongelooflike produksie en vir my, ek hou van die feit dat almal sing hulle grootste songs, ons hier of daar 'n lekker medley tussen kunstenaars, so dis ongelooflik. Ek dink dis tipies as jy 'n playlist sou opsit van die beste songs in jou katalogus, dan sê jy hom so deurgespeel het. So ek dink dis wat jy kan verwag. Ek weet buite en jy wat daar is die 2 of 3 name wat jy genoem het. Ek weet Rowan Josh gaan dalk daar wees, Arnie Jordaan onder andere gaan ook daar wees, Jean Boucher natuurlik. So die mense is in vir 'n lekker treat, né? O ja, nee, jy kan maar regmaak vir 'n partytjie. Doen julle ouens ook so 'n bietjie hier en daar die duet of 'n ding saam of 'n party song saam? Daar is hier of daar 'n paar duette tussen die kunstenaars en ek dink daar's een song wat 'n klomp van die kunstenaars saam deelneem. So ja, ek dink dis ook iets om na uit te sien. Jy sien, soos lekker die covers en al daai lekker dinge. Oos-Wes Tuisbes en dit is presies wat die titel van die show ook sê. Die lekkerste plek is net daar waar jy is, hier waar jy is. Absoluut. Wat my terug na my kinderjare toe. Ek dink daar was 'n song Oos-Wes Tuisbes wat ons moes sing oor en oor. So dis presies dit. Oos-Wes Tuisbes. Hoorie, en kaartjies is 10 al beskikbaar want 20 Junie is om die draai, so ons wil die plek lekker vol maak hier saam met julle. iTickets, kry jou kaartjies op iTickets. Dis die 20ste Junie, Moreletta Campus, is regtig in die hartjie van Pretoria, afhangend van waar jy is natuurlik. So dit is oop, kry jou kaartjie, maak seker. Daar's hy Pretoria ruk op vir Oos-Wes Tuisbes. Maar luister, jy het ook nou onlangs 'n nuwe song, 'n enkelsnit uitgesit. Is dit Roadtrip? Ek het. Nice, vertel vir my 'n bietjie. So ek het eendag by die werk gesit, toe dink ek wens ek kan net my laptop toemaak en in die kar klim en net begin ry. Dis obviously nooit prakties nie. Maar ek dink ek kan dit daarom uitbeeld in 'n song en toe besluit ek kom ek skryf 'n song Roadtrip. So almal is keelvol vir die werk en dan klim jy in die kar en begin ry. Die mense wat jy ontmoet en die stories wat jy kan vertel. Wat nou saamgepaard gaan met as jy nou optree by plekke en mense ontmoet. En die stories die hoor by hulle en net hoe daai leefstyl is in een song vasvervang. En dit was die gedagte gewees. Voordat ek gehad om 'n musiekvideo te kon skiet in Mosambik, Barra Beach, saam met my familie. Ek sê vir almal dis soos 'n family home video wat ons vasgevang het en 'n song oorgesit het. So ja. Nou die gitaar is hierso en lyk vir my
Onder andere is een van die roadtrip se lirieke en goeders op daai gitaar van jou geets. Ja, dis as ek nie my lirieke kan onthou nie, dan draai ek hom net op en kyk. Hoor nou. Maar gryp hom 'n bietjie nader, laat ons 'n musiek maak, maar gaan jy vir ons 'n stukkie van roadtrip sing, gaan ons 'n nuwe een bou, wat is die gedagte? Man, ek weet nie eintlik hier, want my span het gesê, bring jou gitaar. Ja. Ek vra ek, okay, wat moet ek voorberei? Sê hulle nee, moenie voorberei nie. So, wat ek gedink het, ek het 'n jaar terug vir Oos-Wes Tuisbes die song so stukkie geskryf, so dalk moet ek hom sommer net doen. Doen dit asseblief, ek wil luister. Oos-Wes Tuisbes, die show kom Pretoria toe en WG gaan vir ons 'n bietjie laat hoor. Al die pad van die ooste tot die weste, kom almal in die middel by mekaar. Van bo in die noorde tot die suide, in die middel vir 'n groot baljaar. Want dis Oos-Wes, Tuisbes in Afrikaans. Ja, dis Oos-Wes, Tuisbes, die hartjie van ons land. En dis dit, ek het net hoe daar geskryf. Nee, ons moet nou second verse, same as the first. Next time. Hoorie, en dis vir my baie lekker. Jy het nou net genoem ook by die werk. Het jy ook eers die werkding gedoen en die kunstenaar ding so bietjie weer kleur gegee of was jy eers kunstenaar en toe met die werk? Nee, so dis 'n moeilike vraag. Ek sing al vandat ek op skool is uit die aard van die saak, waar dit 'n baie groot passie was vir my. Maar soos wat dit is in vandag se kreatiewe omgewings en sportomgewings moet jy ons maar altyd 'n plan hê. Ja. Dit is nie noodwendig almal se waarheid nie, ongelukkig. So toe gaan studeer ek en ek kry behoorlike werk wat my goed besig hou en hulle het my die voorreg gegee om my droom te kan aan die kant uitleef. So dis hoekom ek hierdie tyd van die môre by julle kan wees. Lekker. En ja, musiek kan maak aan die kant. Jy sien en ek sê ook altyd vir die jong ouens, jy moet seker maak jou backup plan is goed want ongelukkig in ons bedryf, hy is ook maar net so groot. Ons het nie die wêreld aan ons voete nie, ons het net die suidpunt van Afrika aan ons voete. So dis goed man, daai kredietwaardigheid en goeders het jy nou aan daai kant en nou kom daai kredietwaardigheid ook op die verhoog na vore. 100%. So ook met Oos-Wes, daai sit nou in my kop vas. Gooi hom gaan net weer Oos-Wes. Oos-Wes, Tuisbes in Afrikaans. Hey. Ja, dis Oos-Wes, Tuisbes, die hartjie van ons land. Ja, jy sien. So jy het nou kans tot die 20ste Junie om daai netjie klaar te maak, nê? O, frek, nou sit jy my onder. Ek sit jy nou onder druk. Iemand gaan dit hoor en dit gaan die waarheid word. Almal wat Oos-Wes Tuisbes toe wil kom daardie aand, WG gaan hierdie liedjie vir jou voluit dans sing. Dis op Pieter se opinie, ek sê net. Ja. Ek gaan sorg dat ek daardie aand ook daar is om 'n videoetjie te maak. Lekker, ander pressure, jou daarvan om ander pressure te skryf. Alright, net so weer in vinnig. Ons het 'n hele klomp kunstenaars, seker meer as 10. Yes, ja, ek weet nie, as ek nou vinnig dink aan die posters, ja, maklik meer as 10. Ja. Baie ouens. Die vele meer is ook daar. So dis obviously 'n man wat sy naam gaan maak het in Amerika in die country wêreld. So ek sien verskriklik uit om hom lewendig te sien. En ja, daar's net ek voel ek kan nie name noem nie. Ja, jy kan nie. Te veel. En vele meer. Ek is daar en vele meer. WG is daar. Nee. Hoorie so Moreletta? Wat Moreletta Campus? Moreletta Campus 20 Junie, tickets. Dit gaan 'n lekker enetjie wees. Maar nou ja, hierdie man het nie vir net sy gitaar gebring nie. Hy wil hom wegsteek. Ons gaan weer na Oos-Wes Tuisbes luister want dit is immers waar ons wil hê julle ook moet uithang vir hierdie groote, die Oos-Wes Tuisbes. Kom, weer gooi weer 'n bietjie daar. Kom voor ek groet. Want dis Oos-Wes, Tuisbes in Afrikaans. Ja, dis Oos-Wes, Tuisbes, die hartjie van ons land. En dit is waar goeiemôre, good morning ook daar vir jou is. Oos-Wes Tuisbes oral oor elke oggend saam met jou en ons maak weer so môre. Kyk uit vir ons in diepte gesprekke op ons sosiale media platforms. Maak seker jy draai ook daar by die YouTube kanaal, gaan like hom sodat jy op niks hoef uit te mis nie. Dis al van ons kant af wat vanoggend aanbetref. Môreoggend is ons klokslag terug net hier met alles van die beste. Van my Pieter en die res van die span. Mooi bly mooi en sorg dat jy nooit ophou droom nie en as jy nie verskil maak nie, wees die verskil. Lekker dag.